Sluit nou gerus aan by kruispad.com se aanlyn erediens. Welkom op hierdie spesiale dag vir almal van ons wat in Jesus Christus glo. Bitter soet. Dis die twee woorde wat vir my opkom, want dis soet, want ons weet van wat Sondag gebeur het, maar dis bitter. En ek dink nie ons verstaan altyd waardeur Jesus moes gaan sodat hy die finale offerlam kon wees om die finale sonde skuld van ons mense te kom dra nie. Dit was verseker bitter. Jesus is deur die Via Dolorosa waar hy geslaan is met swepe met klippies in. Hy is gespoeg op. Hy is uitgelag, hy is uitgejou deur mense. Op pad om te sterf aan die kruis. Verseker is dit bitter. Ja, ons weet wat Sondag gebeur het en ons kan daaroor fees vier, maar om regtig te verstaan waardeur Jesus moes gaan, dink ek sal dit goed wees as ons deur die soldaat, die centurion wat Jesus vasgespijker het aan die kruis, deur sy oë te kyk na hierdie rowwe soldaat wat elke dag mense moet aan die kruis vasspijker, sy ervaring. Sonder dat hy eers eintlik vir Jesus geken het. Ek hoop dat jy vandag so 'n stukkie kan ervaar van wat Jesus gedoen het vir jou. En dat jy sal besef en dit deel sal word van jou wese dat Jesus gekom het om vir jou en vir jou sondes te kom sterf, sodat jy nie eendag hoef aan die kruis te hang of 'n offerlam te hoef te slag vir alles wat jy aangevang het, aanvang en nog aanvang nie. Kom ons bid saam. Here, die emosies in ons vandag, hier op Paasvrydag, is so 'n bietjie van 'n warboel, so 'n bietjie die mekaar. Want ja, aan die een kant wil ons fees vier, want ons weet wat gebeur het op Paas Sondag, dat Jesus opgestaan het uit die dood, dat die graf leeg was. En dankie daarvoor. Maar toch, Here, op 'n manier het ons hierdie bittersoetheid in ons, hierdie trane wat wil loop, hierdie treurigheid oor ons, wat ons weet en is, wat Jesus moes deurgaan, die spykers wat moes ingekap geword het vir hom. Here, Jesus, al wat ons as kinders van U kan sê is dankie. Dankie. Dankie dat U bereid was om hierdie pad te stap via Golgotha. Dankie dat U bereid was om na die aarde toe te kom, om ons te vertel van God ons Vader. Om te vertel dat het gaan net oor wat U vir ons doen en nie wat ons doen nie. Dankie vir die genade wat elke dag oor ons reën. Dankie vir wat U vir ons kom doen het op Golgotha. Vader, ek vra dat U die bedienaars van die woord vandag en ons almal se sondes sal vergewe. Ons vra dit alles in Jesus se naam. Amen. Met sonsopkoms het die Joodse leiers hulle besluit beklink. Jesus moes doodgemaak word.
Daarom het hulle hom geboei en na Pilatus die goewerneur gestuur. Jesus het voor die goewerneur verskyn. Is jy die koning van die Jode? Vra die goewerneur. Ja, u sê dit self, antwoord Jesus. Hy het egter niks gesê op die aanklagte van die Joodse leiers nie. Pilatus gaan toe voort. Luister net wat hierdie mense alles oor jou sê. Wil jy nie jouself verdedig nie? Tot die goewerneur se verbasing, wou Jesus nie 'n woord sê nie. Die goewerneur het gewoonlik met die fees 'n gevangene vir die mense losgelaat. Hulle kon self kies wie. Daar was toe juis 'n sekere Jesus Barabbas in die tronk. Hy was 'n baie berugte terroris. Pilatus sê toe vir die mense, ek gee vir julle die keuse. Wie wil julle hê moet ek loslaat? Jesus Barabbas of Jesus die een wat Christus genoem word? Pilatus het diep in homself geweet dat die Joodse leiers net jaloers was op Jesus. Op hierdie gevoel van hom te versterk, het iets anders ook gebeur. Terwyl die hofsaak aan die gang was, het Pilatus se vrou hom laat weet, ek het vannag die verskriklikste nagmerrie oor hierdie man gehad. Hy is onskuldig, los hom. Die Joodse leiers het intussen die mense omgepraat om te vra dat Barabbas losgelaat en Jesus doodgemaak moes word. Pilatus vra hulle, wie wil julle hê moet ek vir julle loslaat? Barabbas, skreeu hulle. Wat moet ek dan met Jesus, wat Christus genoem word, doen? Kruis toe met hom, skreeu hulle soos een man. Pilatus vra, vir wat is julle so kwaad vir hom? Wat het hy dan gedoen om dit te verdien? Hulle het hulle nie aan sy vraag gesteer nie, maar net harder geskreeu, kruis toe met hom. Pilatus het agtergekom dat hy dit nie gaan regkry om Jesus los te laat nie. Die mense het net al hoe rumoeriger geword. Hulle het besef dat dit 'n oproep kan veroorsaak. Hy kry toe 'n bak water en was sy hande daar voor almal. Ek wil niks meer met hierdie saak te doen hê nie. Wat verder gebeur is nie my skuld nie. Gaan doen julle nou wat julle wil. Die hele volk roep daarop. Moenie bekommerd wees nie. Ons sal die verantwoordelikheid dra. Ons en ons kinders. Pilatus het Barabbas losgelaat en Jesus laat gesel. Daarna het hy gesê dat hulle Jesus maar kon kry om hom te kruisig. Jesus word gekruisig. Die goewerneur se soldate het Jesus in Pilatus se paleis ingevat en 'n klomp ander soldate geroep. Hulle pluk toe sy klere van hom af, trek vir hom persklere aan. Hulle vleg ook 'n kroon van doringtakkies en druk dit op sy kop. In sy regterhand stop hulle 'n stok. Dit was Kamas sy septer. Toe begin hulle met hom gekskeer. Hulle buig voor hom en sê spottend, Goeiedag, u edele, o koning van die Jode. Hulle het hom ook gespoeg en hom met sy septer oor die kop geslaan. Nadat hulle genoeg vermaak het met die spottery, het hulle die persklere teruggevat en weer sy eie klere vir hom aangetrek. Daarna het hulle die pad gevat na die plek toe waar hulle gewoonlik die mense gekruisig het. Op pad kry hulle vir Simon. Hy het uit Sirene in Afrika gekom. Voor hy hom kom kry, moes hy Jesus se kruis verder dra. So is hulle na die plek wat Golgotha, oftewel plek van die kopbeen, genoem is.
Hulle wou vir Jesus wyn wat met gal bitterkruie gemeng is as pynstiller gee. Toe Jesus dit proe, wou hy dit nie drink nie. Hulle het Jesus toe daar gekruisig. A great light dawns in Galilee. Some say madman, some say king. Wonder-working rebel priest. Jesus Christ the Nazarene. He knew well what it would take to free us all from sin and grave. A perfect man would have to die, and only he could pay that price. Friday's good 'cause Sunday's coming. Don't lose hope 'cause Sunday's coming. Devil, you're done, you better start running. Friday's good 'cause Sunday's coming. So we let those soldiers take him in, as his friend betrayed him with a kiss. And there before the mocking crowd, like a lamb to the slaughter didn't make a sound. Did he carry that cross to Calvary? And he shed his blood to set us free. As the nails went in and the sky went dark, the redemption of the world was on his heart. Friday's good 'cause Sunday is coming. Don't lose hope 'cause Sunday is coming. Devil, you're done, you better start running. Friday's good 'cause Sunday is coming. Then he breathed his last and bowed his head. The Son of God and man was dead. With bloody hands, tears on their face, they laid him down inside that grave. But that wasn't the end. That wasn't the end. Church arrived. Dear, it's coming soon.
Tiriraiatatam. Tiram taratam tara. Tam pam pam. Ja. Hallo. Jy weet, baie mense vra vir my dikwels, hoe kan jy elke dag jou werk doen? Hoe ons sal die kanetsa vir ons nachtmerries gee? En dan sê ek vir hulle, jy weet, ek weet dit is 'n ondankbare werk, dit is eintlik 'n vuil werk, maar om dit ek te doen, kan hulle in die nacht baie, baie rustig slaap. Een ou historikus het my werk na die dag beskryf as mors turpissimo crucis, of so iets wat beteken, om gekruisig te word, is die verskriklikste dood om te sterf. Nee, dit is nie net verskriklik nie, dit is eintlik barbaars. Jy sien, dit is nie dat ons iemand net aan 'n boom vasmaak en daar laat hang totdat hy dood is nie. Nee, dit is 'n lang uitgerekte proses. Dit begin met totale vernedering. Die veroordeelde moet al sy klere uittrek en dan moet hy op en afloop voor die jillende skare. Terwyl die soldate hom slaan met hulle swepe, waaraan stukkies klip, dorings vasgemaak is, en die sadiste onder die klomp maak selfs klein stukkies lood aan hulle swepe vas. En ek kan jou die versekering gee, hierdie soldate put onmenslike genot daaruit wanneer hulle die veroordeeldes so geesel. Dit laat die gehardes onder die gehardstes sidder. En asof hierdie leiding nie goed genoeg is nie, moet die veroordeelde sy eie kruis sleep na die plek waar hy gekruisig word. Nou, wanneer ons mense kruisig, is daar twee maniere. Die eerste een is, ons maak die ou baie styf vas aan die horisontale balk van die kruis. Word teen die vertikale een vasgemaak en dan is dit waar hy hang. Nou kyk, dit is nie baie pynlik nie, dit is wel tydrowend. Want hy hang vir 'n paar dae so aan die kruis, nou ja, dan skop die dood eers in. Die alternatief is natuurlik dat ons spykers gebruik en dit is waar ek inkom. Nou as jy 'n bietjie sensitief is, moet jy maar liever jou ore toedruk. Die veroordeelde gaan lê op die grond, arms uitgestrek op die horisontale balk. Dan kap ek die eerste spyker hierin, deur die arm net onder die pols. Die ander spyker word op dieselfde plek deur die ander hand of pols ingekap. En ek kan vir jou sê dat hierdie ouens wat so gekruisig word, se lyding is onmenslik. Hulle pyn is ondraaglik. Daar is 'n groot verlies aan bloed en dan natuurlik snak hulle gewoonlik na hulle asem. Nou om te keer dat die ou nie sy voete rondskop wanneer hulle so aan die kruis hang nie, vat ek die derde spyker, sit al twee voete bymekaar en kap dit dan dwars deur beide voete. Nou hierdie manier van kruisiging is pynlik. Die ouens hang vir 'n paar ure so aan die kruis. En dan is alles verby. Ja, om gekruisig te word is barbaars. Maar wie is ek nou om kommentaar te lewer? Jy sien, dit is die manier van die Romeine om met die mense af te reken. Terroriste, skelms. Wanneer hulle by my aankom, is hulle klaar gevonnis. Nee, moet nie nou vir my skeef aankyk nie, want sien, ek is nie die regter of 'n lid van die jury nie. 'N soldaat kan nie morele kommentaar lewer nie, want een met 'n gewete, dit sal nou vir jou 'n gemors afgee. Jy weet, soos my voorganger vir my gesê het, moet nooit emosioneel betrokke raak nie. Laat sak jou kop en doen jou werk. Moet nooit luister na wat hulle sê nie. Laat hulle vloek, laat hulle skel, laat hulle onskuldig blyd. Ignoreer dit, want anders sal hulle met jou kop smokkel. Verlede Vrydag het begin soos enige ander normale dag. Ek het my
goed reg gekry om die volgende ou te kruisig. Die papierwerk van die veroordeelde het deurgekom en ek sien toe daar sy roeping is 'n skrynwerker en blykbaar baie ongewild by die regering. Die mense sê sy verhoor was 'n absolute klug. Nou, ek is 'n ou van reg en geregtigheid. Maar ek het 'n werk gehad om te doen en nie veel tyd om kommentaar te lewer nie. Ons het die skrynwerker op die grond laat lê, arms uitgestrek op die horisontale balk, soos wat ons dit altyd doen. Ek het nader gekom en ek het die spykers deur die arms ingeslaan. Nou, oor die jare wat ek besig is met my werk, het ek nog nooit geluister wat die ouens sê wanneer ek hulle kruisig nie. Och, hulle skel, hulle vloek, hulle skree, hulle pleit dat hulle onskuldig is, maar ek hoor letterlik nie 'n enkele woord nie. Maar met die skrynwerker was dit anders. Hy het nie 'n geluid gemaak nie. Hy het sy liggaam het nie eers beweeg terwyl ek die spykers ingekap het nie. En soos die veroordeeldes se geskree en gekerm altyd op dowe ore val, so het sy stilte oorverdowend in my ore weergalm. Ek maak ook nooit oogkontak nie. Maar met die skrynwerker kon ek nie anders nie en soos wat ek in sy oë gekyk het, was daar nie haat of vyandigheid nie. Net deernis en begrip. Ek het opdrag gegee dat die horisontale balk aan die vertikale een vasgemaak word. Ek het sy voete bymekaar gesit en die derde spyker dwars deur beide voete ingekap. Toe hoor ek hom sê: Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek kan enige iets hanteer. Maar wat ek nie kan hanteer nie, is die onverdiende vergifnis. Ek het by die kruis gestaan, lank nadat my skof verby was, verstar. Ek het by die kruis gestaan, toe het helder oordag stik nag donker rondom ons geword het. Hoekom was daar so 'n beklemming om my hart? Was dit dalk die woorde van die skrynwerker wat oor en oor en oor deur my kop gemaal het? Ek het by die kruis gestaan, toe die skrynwerker uitroep: Eloi, Eloi, lama sabachthani, my God, waarom het U my verlaat? En toe het hy met sy laaste asem uitgeroep: Tetelestai. Dit is volbring. Ek het by die kruis gestaan en ek verhuil. Hoekom het hierdie man my so diep geraak en hoekom het dit in die oomblik so verkeerd gevoel dat hy op hierdie manier moes sterf? En toe weet ek, toe tref dit my dat hierdie man was net 'n gewone mens nie. Want ek het in daardie oomblik soveel liefde ervaar en niemand sou my op so 'n onselfsugtige manier vergewe het nie. Sy soldate was reg. Hy was die seun van God. Sy volgelinge is dit eens dat hy uit die dood uit opgestaan het. Sy vyande probeer desperaat verduidelik waarom die graf leeg is. En ek? Wat hou die toekoms vir my in die een wat die seun van God doodgemaak het? Ek wonder hoe ver sal sy
vergifnis strek.